Glo uit die Kleuterkerk 10 boeke reeks. Hallo maats, kyk gou na jou hand. Tel hoeveel vingers jy het. Dit is maklik om te weet iets is regtig as ons dit kan sien of hoor en weet hoe dit lyk. Jy weet jy het 5 vingers aan elke hand, want jy kan dit sien, tel en daaraan vat. Maar hoe kan ons in iets glo of weet dit bestaan regtig as ons dit nie kan sien nie? Die Here het gesê hy sal eendag terugkom aarde toe om ons te kom haal, want ek en jy is deel van Jesus se familie. Ons lees in die Bybel in Matteus 24 vers 30 dat hy gesê het hy gaan op die wolke kom. Al kan ons die Here nog nie op die wolke sien nie, glo ons dit is waar. Ons weet Jesus sal ons eendag kom haal. Tot daardie dag moet ons aanhou om 'n ligdraer hier op aarde te wees. Dit beteken ons moet vir mense van Jesus vertel. Ons moet ook aanhou bid wanneer ons alleen is en wanneer ons bymekaar is. Wat sê die Bybel? In Hebreërs 11 vers 1 en 2 staan daar: Dit is waar. Mense wat in God glo, is baie seker dat God die dinge sal doen wat hulle hoop. Geloof is 'n bewys van die dinge wat 'n mens nie kan sien nie. Ons voorouers het in God geglo en daarom sê die Ou Testament dat God tevrede was met hulle. Terwyl Katinka hierdie wolkies inkleer, kan jy onthou dat geloof is om te weet iets sal waar word. Jesus het beloof hy sal op die wolke terugkom. Al gebeur dit nie vandag of môre nie, bly ons glo dat Jesus ons sal kom haal. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U beloof het om eendag op die wolke te kom om my te haal. Ek glo U sal dit doen. Help my om tot dan U lig daar op aarde te wees. Ek bid ook dat al die mense U heilige naam sal eer omdat U God is. Amen. Bye maats, onthou om elke dag 'n ligdraer vir Jesus te wees. Groete uit Ligland.